Goeiemiddag, goeienaand, goeiemôre. Hang nou seker af wanneer jy na hierdie boodskap gaan luister. Baie baie welkom in ons groepie Hart tot Hart en is vir my 'n voorreg. Prof Pieter van Wyk, is dit vir my 'n voorreg om weer saam met jou te kuier. Indien jy my wil kontak, is jy baie welkom 0724091885 en ek weet dat as jy my kontak, gaan die Here iets vir jou doen as jy 'n probleem het. Ek het daardie geloof in die Here. So gepraat van geloof in die Here, ek wil juist vandag met jou praat want die evangelie en die bediening van die Nuwe Testament gaan alles oor geloof en vertroue. Geloof en vertroue. En ek wil juist vandag met jou daaroor 'n bietjie praat en ek hoop en vertrou dat jy iets saam met my gaan leer en dat hierdie evangelie vir jou 'n nuwe deur sal oopmaak in jou lewe. Ek het goeie nuus. Ons het 'n nuwe huisgesin bygekry, Blackie Swart van Kempton Park. Blackie, baie baie welkom my broeder. Ek is so bly dat jy deel geword het van ons groepie. Ons is 'n groepie wat werklik omgee vir mekaar. Ons bid vir mekaar, ons word lief vir mekaar. Ons is daar vir mekaar en ek dank die Here dat jy nou deel is van hierdie wonderwerk, want hierdie groepie is voorwaar 'n wonderwerk. Hierdie groepie het begin met die lockdown of die beskermingfunksie of die veiligheidsmaatreëls wat in plek gestel was en ek het dit net begin vir ons gemeente, maar dit het so groot gegroei. Ons is nou internasionaal en daarom is ek so bly dat ons saam kan wees en dat ek en jy deel kan wees van dit wat die Here besig is om te doen. Dan het ons 'n paar gebedsversoeke en ek wil graag eers bid vir hierdie wonderlike mense voordat ek 'n woord verder sê. En Annemarie Russell, ons gaan bid vir jou en jou huis, as ook vir jou moeder, dat die Here God van hemel en aarde 'n wonderwerk daar doen. Dan het ons ook 'n gebedsversoeke ontvang van Veronica Blanford. Veronica, jy wil hê ons moet bid vir Suzette met kanker, vir Richard Spencer. Ons wil bid vir ouma en oupa Slabbert en ook vir Ankel Terry dat die Here in hulle lewe sal ingryp en ek glo dat die Here groot dinge gaan doen want hart tot hart gaan nou saam bid, jy sien, en wanneer ons saam bid, beweeg die Here, want gebed is die medium wat die Here ingestel het vir ons om met hom te kommunikeer. En ons het nou gister gehoor, laat alles deur gebed en smeking en danksegginge bekend word by die Here. Halleluja. Hoekom? Sodat ons blydskap volkome kan wees. En ek wil weer bly word vandag oor die getuienisse wat deurkom en dis wonderlik en so gepraat van getuienisse. Tannie Marie het my laat weet dat sy het werk gesoek en nie kon kry nie en toe besluit sy, weet jy wat, ek gaan aan 'n deur klop en hoor of ek nie jou huis kan skoonmaak nie. En sy het dit begin doen. Sy het nou al 3 huise wat sy skoonmaak. Sy kry inkomste elke dag. Sy soek nog 2 huise om skoon te maak. Dan is haar week vol. Prys die Here. So voorsien die Here werk vir mense wat werklik wil werk. En ons eer die Here, Tannie Marie, vir hierdie wonderlike uitkoms wat die Here ook vir jou gegee het. Maar kom ons bid vir hierdie wonderlike mense se versoeke dat die Here God sal intree en ingryp in hierdie mense se lewe. Hart tot hart, wêreldwyd, kom ons bid saam. Kom ons vertrou die Here saam vir 'n deurbraak in hierdie versoeke. Hierdie versoeke sou nie na ons toe gekom het as dit nie nood was nie. As dit nie ernstig was nie. En ek wil bid vir hierdie versoeke met die erns van die Here en die namate die grootte van hierdie behoefte dat die Here werklik waar sal ingryp, verlossing bebring, genesing bewerk, voorsien en mense se lewe sal verander. Vader, in die magtige naam van Jesus Christus, onsse Here, hierdie
naam wat U vir ons gegee het, waardeur ons die troonkamer en ook die hartkamer van een ewige God kan binnengaan. Daar die naam wat U aan ons gegee het. Heere, ons bid in daar die lieflike naam. En U woord sê, U gaan ons blijdskap volkome maak, want as ons bid in hierdie naam, gaan die Heere voorsien en die Heere sal antwoord en die Heere sal gee, sodat ons blijdskap volkome kan wees. Maak dan o Heere, ons blijdskap volkome, deurdat U Veronica Blanford sy gebed versoeke antwoord Heere, ook vir Annemarie Russell, antwoord Heere my God, antwoord hierdie gebede van hart tot hart my Vader, sodat U vereer, verheerlik en aanbid kan word en dat die lofprysinge U troonkamer kan bereik van dankbaarheid vir dit wat U vir ons doen hier op aarde. Al die eer, al die lof en al die prys aan die Here. Vader, seën ook vir vanaand se woord. Mag hierdie woord elke hart bereik, Here, en ingang vind in elke mense lewe en mag hierdie woord ons bemoedig en versterk sodat ons weer en U kan glo met alles wat binnen in ons is en ons prys U daarvoor in Jesus naam en hart tot hart sê, Amen. Baie dankie dat julle saam bid, baie dankie dat ons die Here so kan vertrou. Jesus het eendag iets gesê daar in Lukas 18. Hy het sy disippels gevra, nadat hy 'n gelykenis vertel het, het hy sy disippels gevra, as ek aarde toe kom, as ek weer terugkom, na hierdie aarde toe, sal ek hierdie geloof op aarde vind? Daardie geloof wat die mens aanhoudend in contact hou met God, daardie geloof wat aanhou glo, aanhou bid, totdat het deurbreek, daardie type geloof. Nou vra Jesus aan sy disippels, sal ek hierdie type geloof weer op aarde vind? Is 'n baie belangrike vraag. 'N vraag wat ek en jy moet antwoord. Sal die Here by jou en by my hierdie type geloof van Lukas 18, sal hy daardie type geloof vind op aarde? En jy kan nou daai gedeelte gaan lees en dan sal jy sien dat dag en nag geroep was na God toe en God het nie teleur gestel nie. Die vraag vanaand is die volgende: hoekom sukkel mense om te glo? Die Bybel sê tog vir my baie duidelik in Romeine 10 vers 17, die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord en die prediking van die woord. Dis wat die Bybel vir my sê. Met ander woorde, dit wat jy hoor, skep geloof in jou binneste. Dit is maar net so. Hoe meer jy hoor, hoe groter jou geloof. Hoe meer jy luister, hoe groter jou geloof. En hoe meer jy optree, hoe sterker word jou geloof. Want die geloof sonder werke is dood. Geloof sonder werke is dood. Maar nogtans, na al die prediking, deur al die eeue, het manne en vroue sukkel hulle om God te glo. Waarom glo mense nie? Waarom sukkel hulle om God te glo? Wel, ek het dalk een antwoord op daardie vraag. Miskien nie die volledige antwoord nie, maar ek het dalk het ek 'n antwoord. God is 'n werklikheid. God is nie 'n mite of 'n wensdenkery nie of 'n net iets nie. God is vir my en vir jou 'n werklikheid. As ek sê onsse Vader, dan praat ek met Vader, wetende dat hy bestaan. Ek twyfel nie in die bestaan van 'n drie-enige lewende God nie, glad nie. Ek twyfel geensins in hom nie. Die hoofsaak is net, besef ek, dat hy 'n
werkelijkheid is. Dat hij werkelijk daar is. En dat hij werkelijk een waarmaker is van zijn woord. Daar is één ding wat Satan doen. Hij val die integriteit van die woord van God aan. Met andere woorden, jij en ik weet, ons het al baie keer gebid en gevra en niks het gebeur nie. Kom ons haal maar die maskers af. Ons weet daarvan, dit is so. Wat het daar die type gebede in jouw leven veroorzaakt? Daar die gebede wat jij gebid het en nie ontvang het nie. Wat het dit gedoen in jouw leven? Een moontlike ding wat het in jouw leven kon doen, is dat jouw vertrouwen in gebed en in die woord het skade gelei. Jouw vertrouwen. Jouw vertrouwen om nou weer God te vertrouwen, om nou weer God te vragen, om nou weer te bid. Daar die vertrouwen het dat skade gelei. En ek kom vandaag naar jou toe en ik wil jou bemoedig en ik wil jou aanmoedig om jouw vertrouwen in God te komen herstellen. Ik wil jou smeek vandaag en vir jou sê, my vriend, my vriendin, kom ek en jy, kyk nie meer terug nie, maar kom ek en jy, versterk ons geloof, dier absoluut God weer te vertrouwen. Want ik wil weer verwijs naar Lukas 18, daar die gelijkenis was vertel, dat ons nie moedeloos moet word nie, maar dat ons moet aanhou die Here vertrouwen. En ik weet, baie keer hou ons op, net voordat die deurbraak kom. Net voor die deurbraak kom, hou ons op. Dan besef ons nie, dat God was op die punt, om deur te breek in ons leven, dat ons opgehou. Vertrouwen in God is belangrijk. Ek vertrouw die Here met alles wat binnen mij is. Als ik om nie vertrouw het nie, het ek nie vandag met jou gepraat nie. Ek vertrouw God. Ek vertrouw as ek bid, antwoord die Here. Hy antwoord my. En ek wil vandag een paar skrifte met jou deel, en jou bemoedig, en vir jou sê, kom, ek en jy vertrouw die Here. Kom ons vertrouw God met alles wat binnen ons is, en ons vergeet dit wat voorbij is. Ik wil het duidelijk sê dat God niet nee sê vir ons gebede nie. God wacht dalk een bykie om ons geloof te toets en te kijken of ons die deursettingsvermoe het om aan te hou, glo en te vertrouw. Dalk is dit die manier hoe God ons vertrouwen in hom opbouw. Hoe meer ons vertrouw, hoe sterker raak ons vertrouwen. Hoe meer ons in die Here vertrouw, hoe groter raak ons verhouding met die Here. En ek wil vandag een speciale gebed bid, dat ek en jy ons vertrouwen weer in die Here sal plaas. Want God is een waarmaker van sy woord. Jesaja 30 vers 15 sê, want so sê die Here, Here, die Heilige van Israël, in terugkeer en rus, lê julle heil, en stil wees en vertrouwe bestaan julle krag. God het die volk uitgenooi en vir die volk gesê, kom terug Israël, kom terug naar mij toe, want om mij te vertrouwen en terug te keer naar mij toe, lê julle heil en in stil wees en vertrouwen bestaan julle krag. Maar dan sê die Here vir die volk, maar julle wou nie kom nie. Daai volk wou nie kom nie. Maar ek en jy wil vanavond vir die Here sê, Here, ons sal terugkeer met alles wat in ons is. Ons sal terugkeer tot die Here, want ons glo en aanvaar dat as ons terugkeer en rus in die Here, daarin lê ons heil. En ons sal stil wees en vertrou, want ons weet, dit is ons krag. En ek wil het gebruik vanavond as een vertrekpunt. En ek wil vir elke moedeloose mensie vanavond sê, kind van die Here, kom laat ons nie moedeloos raak nie. Kom ek en jy besluit
vandaag met een kwaliteitsbesluit. Ons gaan die Here vertrouwen met alles wat binnen ons is. Met alles. Die woord van die Here leer mij in Jeremia 17 en ik lees een paar verse. Hij zegt: geseend is die man wat op die Here vertrouwt. En wie ze vertrouwen die Here is. Hier is een groot waarheid, kind van die Here, een groot openbaring. Als ik en jij op die Here vertrouwen en ons maakt die Here ons vertrouwen, beloof die Here dat ons geseend zal wees. God wil hê, ons moet om vertrouwen. En ik wil hê, jij moet om vertrouwen. Want hij is ons enigste uitweg, ons enigste hoop in hierdie dag en tijd waarin ek en jy lewe. Daar is geen ander hoop nie. Mense stel teleur, maar God het mij nog nooit teleur gestel nie. Ek kan getuig daarvan, o, dat het baie keer bietjie bid en trane en smeken en baie geloof gekos, maar God het toch elke keer deurgebreek in mijn leven. En ik weet dat van ons mensen raak moeg. En als jij weet van mensen wat moeg raak het op hierdie pad, dan is hierdie boodskap vir juist vir hulle vanaand. En ik gee hierdie boodskap vir jou, om vir jou te sê, kind van die Here, gaan preek om, gaan vertel die wereld, dat jij het woord van God ontvang het, en jij wil vir die wereld sê, om in die Here te vertrouwen, is verreweg die beste. Want daar is een vrug van vertrouwen in die Here. Halleluja, halleluja. Wanneer ik die Here vertrouw en ik vir God sê, hij is mijn vertrouwen, dan is daar een vrug in mijn leven. Halleluja. En ik wil hierdie vrug met jou deel, want ik wil hier het met jou gebeur. Prijs die Here. Halleluja. Die Bijbel sê voor mij dan in vers 8 van Jeremia 17, want hij zal wees soos een boom wat bij water geplant is en sy wortels uitskiet. Hy is een boom wat geplant is bij waterstrome. En een boom wat geplant is bij waterstrome vrees nie as daar hitte kom nie. Met andere woorden, as daar probleme kom nie, hy vrees het nie, want hy weet, hy kan nie beweeg word nie. Hy is vast, hy is geanker in die grond, sy wortels het uitgeskiet, hy is geplant by waterstrome. Halleluja, dit kan warm word soos het wil, sy blad bly groen, want hy suig uit die water uit, hy drink die water wat daar vir hom gegee is. Hy sê, hy vrees nie as daar hitte kom nie, maar sy blad bly groen, en in een jaar van droogte is hy nie bezorg nie, en hou hy nie op om vrugte te dra nie. Hier is vir my een wonderlijke metafoor. Wanneer God hier vir my en vir jou sê, as ek en jy die Here ons vertrouwen maak, en die Here is ons vertrouwen, en ons vertrouwen is in hom, en ons vertrouwen op hom met ons hele hart en ziel, sal ek en jy soos een boom wees, wat geplant is by waterstrome. Ons blad zal altijd groen blijven. En ons zal niet, als dat droogte komt, enigszins bekommerd wees nie, want ons vruchten zal gemanifesteerd worden. Ons vruchten zal aanhou groei, en het zal groei en groei en groei. En ik geloof met mijn hele hart, dis wat mensen hier hier nodig het, kerk van die Here, lichaam van Christus, hart tot hart, hulle wil hoor en sien, dit maak die saak in ons land, met al hierdie politieke gemors wat hier aangaan, en die leuns en die corruptie, voorsien God nog steeds vir sy kinders. Hy voorsien nog steeds, want ons vertrouwen is nie in hierdie regering nie. Ai konna, ai konna, ons vertrouwen is in die Here, onze God, halleluja, en vir amper 5 maanden, vir amper 5 maanden het ons kerke was toe en is toe, en vir 5 maanden dra die Here en die Here voorsien in mense se lewens en stel ons in staat om vir ander ook te gee. Halleluja, want jy sien, ons is geplant soos 'n boom by waterstrome. Ons is geanker in die Here, onze God.
En wanneer mensen dit hoor, en wanneer mensen dit zien, en hulle sien maar jette, die mense, het self nie maar, kyk hulle vruchte, kyk hoe openbaar God die vruchte in hulle lewe, en weet je wat, dit is een voorreg om op die Here te vertrouwen. En God voorzien, en God gee ons vruchte, en ons dra dit. Geloof sonder vertrouwen is morsdood. Geloof sonder vertrouwen is morsdood. En ek wil jy ons moet verstaan, die Bijbel sê in Hebreërs 11 vers 1, die geloof dan is een vaste vertrouwen op die dinge wat ons hoop. Dis een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Weet jy wat? Ek denk altijd aan Abraham. Hy het in God geglo. Hy het op God vertrouw. Zelfs in zijn ouderdom heeft hij die Here geëer en die Here vertrouw voor een beloofde seun. En daar die beloofde seun heeft hij God zo so vertrouw dat hij voorbereid het om daar die seun te ontvangen, terwijl daar nie seun was nie. En God het daar aan ons geopenbaar dat hij die dingen kan roep wat niet bestaan nie, alsof dit wel bestaan. En dit is wat die Heer vir my en vir jou vandag sê, hier die evangelie, hier die bediening van die Nieuwe Testament, is een verhouding in vertrouwen. Ons vertrouw God, hy red my, hy genees my, hy voorsien in my behoefte, want ek is een boom geplant by waterstrome. Halleluja! Die psalmdichter sê in Psalm 37, en hier is die boodskap vir my en vir jou, vertrouw op die Here. Psalm 37 vers 3, vertrouw op die Here. Doen wat goed is, bewoon die aarde en beoefen getrouheid. En verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Ons het gisterand gehoor, dat ons met dankseggingen ook bijvoeg wanneer ons bid. Wat betekent dit? Dit betekent als ons bid, dan dank ons die Here al reeds vir dit wat ons nog niet ontvang het nie. Ek het jou broeder geken, baie jare terug, hulle het nie voertuig gehad, en hierdie kan dalk komies klink, maar is precies wat hy man gedoen het. Hy het soveel vertrouwen in die Here gehad, en hy het soveel geloof in God gehad, dat God vir hom een voertuig sal gee, dat hy een hand sy huisgesin by mekaar geroep het, en die huisgesin gesê het, en hy het vier stoelen in die kombuis uitgepak, en hy het vir allemaal gesê, kom sit hier so. Hy maak die kar se deur op vir sy vrou, sê klim in my skat. Die kindertjies het natuurlijk vir hom gelag. Sy dink, nou is papa heeltemal van die trolley af. Hoe kan hy, wat maak hy nou? Maar hy sien, hy het geglo in die Here. Hy het geglo dat God die dinge kan roep, wat nie bestaan nie, asof het bestaan. En die man het dien ooreenkomstig sy geloof opgetree. En hy het omgeloop, en hy het op sy sitplek gaan sit, en hy het gesit, en hy sê, waar wil julle heen ry? En hy sê, ons gaan nou door toe, in 'n kinderlike geloof. En het was nie 3 dae later nie, toe voorsien die Here vir daai man een voertuig. Ek weet van een man, oom Rassie, het nie kos in hulle huis nie. Hy is voltyds in die bediening. Hy sit een hand aan die tafel met sy vrou en sy kinders. En hulle vat hande, en hulle bid, die tafel is gedek. Die borde staan. Die mes in die virke is uit. Alles is gereed om te eet. Is niks kos in die huis nie. En hy sit as hoof van die tafel, en hy bid en hy sê, Here, ek dank u dat u voorsien vir voedsel in my huis. Ons prys u en Here, seën die voedsel. En hy staan op en hy loop so draai, en hy kom terug met tranen in sy oë, en hy vat sy vrou se hande en sy kinders se hande, en hulle begin weer roep na die Here, en hulle dank die Here, want jy sien sy vertroue was in die Here. Ek het die voorreg gehad om daai man persoonlik te ken. En hy sit, vat die hande, sy vrou, kinders se hande, en hulle dank God vir die voedsel. En toe hy klaar gebid het, toe sa klop aan sy voordeur. En hy stap na die voordeur toe, en toe die deur oopmaak, toe staan daar 'n paar potte gekookte kos op die stoep. Niemand in sig nie, niemand daar nie. Die persoon wat het afgelaai het, het geklop en gehardloop. En hulle vat daar die voedsel, en hulle skep voedsel, en hulle eet dit wat die Here voorsien het. Verlustig jou in die Here,
Dank God alreeds vir dit wat jy nog nie ontvang het nie. En die Here sal vir jou deurbraak gee. Psalm 115 vers 9 sê, Israel, vertrou op die Here. Hy is hulle hulp en hulle skild. Huis van Aaron, vertrou op die Here. Hy is hulle hulp en hulle skild. Julle wat die Here vrees, vertrou op die Here. Hy is julle hulp en julle skild. Die Here het aan ons gedink. Hy sal seën. Hy sal die huis van Israel seën. Hy sal die huis van Aaron seën. Spreuke 3 vers 5 sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun op jou insig nie. Vers 6 sê, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Ek sluit af vanaand. Luister mooi. Die woord van 'n lewende God. Die psalmdigter skryf, Psalm 91 vers 1. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug, my bergvesting, my God, op wie ek vertrou. Hart tot hart, kom ons sê vanaand vir God, hy is ons toevlug, ons bergvesting, ons God, op wie ons vertrou. En ek weet, dat God hierdie type vertroue wat ons om vry gaan stel, nie ongesiens verby sal het gaan nie. God sal jou vertroue in hom beloon deur te gee wat jou behoefte is. Kom ons sê vanaand, ek en jy, almal op hart tot hart en almal in die hele wêreld, kom ons sê dit hardop vanaand. Kom ons bid tot die Vader. Vader, hart tot hart, kom na u toe vanaand. En elkeen wat na ons luister, na wie hart tot hart hierdie boodskap stuur. Ons kom vanaand na u toe. En ons sê vir u, o Here, u is ons toevlug. En u is ons bergvesting. En u is ons God. Die God op wie ons vertrou. Ons vertrou nie op die arm van vlees nie. Ons vertrou die Here, want die Here is ons vertroue. En Vader, ek dank U in hierdie oomblikke dat U woord my leer. As ons U vertrou, sal ons geseënd wees en ons sal wees soos 'n boom wat by die water geplant is en sy wortels uitskiet by die stroom en nie vrees nie. Here, ons weier om te vrees, want U, o God, is ons vertroue. Ons dankie daarvoor. Ons bid weer, Here, vir Veronica Blandford. Ons bid weer vir Annemarie Russell. Ons bid vir elke een. Ons bid vir elkeen op hierdie groep, elkeen wat ons luister. Here, versterk ons. Ons erken en bely vanaand, U is ons vertroue. Geseend is U, o God, tot in alle ewigheid toe. Amen en amen. Baie dankie julle ouppies. Julle moet 'n wonderlike dag hê. En as jy weet van iemand wat hierdie boodskap nodig het, stuur dit. Ons het niemand in hierdie land nie. Hoor wat ek nou vir jou sê. Ons het niemand nie. Ons het net God. Ons het net God op wie ons kan vertrou. Kom ons leef so, kom ons vertel dit vir hom en kom ons vertel vir die hele wêreld. Ons vertroue is in die Here. Wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar. Bid vir mekaar en ondersteun mekaar as die een die ander een swak raak om vir hulle te bly sê, kom ons vertrou die Here. Tot môre aand, totsiens.